Welkom by ons sessie oor die integrale rol van navorsing in ons akademiese en professionele lewens. Vandag ondersoek ons hoe kritiese evaluering die groot impak daarvan uiteensit. Navorsing verbeter kritiese denke en probleemoplossingsvaardighede wat aansienlik bydra tot die liggaam van kennis oor verskeie velde. Dit koester bewysgebaseerde benaderings in onderrig en leer noodsaaklik vir opvoedkundige en professionele groei. In die werkplek, navorsing dryf innovasie en doeltreffendheid, noodsaaklik blyk te wees vir progressiewe operasionele taktiek. Navorsing ondersteun verder strategiese besluitneming en beleidsontwikkeling, deurslaggewende faktore in organisatoriese sukses. Dit bied ook 'n mededingende voordeel deur datagedrewe insigte te genereer wat lei tot slimmer besigheidsoplossings. Uiteindelik, navorsing is onontbeerlik die bevordering van intellektuele groei en innovasie in beide akademiese en professionele omgewings. Hierdie intellektuele instrument bemagtig ingeligte besluitneming wat vordering en ontwikkeling oor alle sektore ondersteun. Soos ons in hierdie aspekte delf, is dit duidelik dat die voordele van navorsing strek veel verder as sy aanvanklike akademiese wortels. Navorsing oorbrug die gaping tussen teoretiese kennis en praktiese implementering, wat ons algehele bevoegdheid en doeltreffendheid verbeter. Deur te omhels navorsing, studente en professionele persone kan merkwaardige vordering in hul onderskeie domeine behaal. Dankie dat jy vandag hier is. Kom ons dra die gees van ondersoek en innovasie na nuwe hoogtes in ons akademies en professioneel reise.